brille. Doe dan, doe dan, doe dan. Hoe was het hier? Hij is werk. Kai, ek het nie gedaan nie. Hoe kom jy nie jou swemper aan nie? Ons was vir 'n waterparty saam in die kerk. Ja, change of plans. Môre is maandag, skool. So ek moet my huiswerk doen. Ek dink jy gaan nie huiswerk Vrydag doen. Ons beplan nie al vir 'n jaar lank doen hy. Okay, wel, ek moet my huiswerk doen. So. Ai, okay. Hoi, een koffie tonai? Nicola? Hoe kom jy nie aangetrek nie? Wel, ek kon eers van gaan, so ek moet wel. Maar ons het gesê ons gaan die kuis vir Kruis kyk saam die kaart, dus dit is die koelste met die ooit. Ek heb wel, ek kon eers van gaan, so jy kan so met my gaan. Gaan die moeder. Okay. Geniet die werk. Bye! Volgende! Dit is my eerste vanaand. Wat 'n jeug. Die jeug het ons elke Vrydag aand na toe gaan. Nee, ek wil rus. Ek het 'n besige week gehad. Ek wil net tyd hê vir myself, okay? Maar jy kan saam met my by die jeug gaan rus. Nee, ek wil hier rus. Nee, jy het nie baie tyd vir die jeug gehad hier saam nie. A few minutes later. Okay. Hoe lank sit jy al daar? Daai maak nie nou saak nie. Maar wat saak maak is dat jy nog nie tyd vir God gemaak het nie. So. Kom ons kyk wat die Bybel sê. Markus 12:30 tot 31. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou krag. Die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie. As jy die Here God jou eerste prioriteit maak, sal hy jou ryklik seën. Moet ek regtig God my eerste prioriteit maak? Ja, jy kan elke dag bid, jy kan Bybel lees en... Ek moet gaan. Dis nie te laat om jeug nie.